Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed. Psalm 51 sê so mooi, Dawid bid, hy sê, Here, was my witter dan die sneeu. Hy begin in die hoofstuk en dan sê hy, vat 'n hisop takkie en druk dit in die bloed en Here, was my witter dan die sneeu. En toe ek dit vanoggend net weer lees, toe herinner die Here my aan iets. So 'n paar dae terug haal ek 'n botteltjie beet uit die yskas uit. Sjoe, die beet val en ons wit vloer in die kombuis verander iewers skielik in 'n bloedrooi voorkoms. Ja, die botteltjie se prop was nie op nie. En daardie beet wat in die botteltjie was, versprei oor die hele wit vloer in die kombuis. En begin ek op 'n hoek en tel ek eers al die glasstukkies op en gooi dit in 'n houer. Daarna begin ek die beet bymekaar vee en gooi dit in die asblik. En daarna moet ek op my knieë met 'n emmer en 'n lap en 'n mop moes ek die hele vloer was tussen al die groefies. Daar waar die, ek weet nie wat se Afrikaans nie, daar waar die grout tussen die teëls inkom, moes ek met 'n tandeborsel skrob van 'n spierwit en op 'n oomblik het dit bloedrooi geword. En terwyl ek sukkel om dit skoon te kry, want dis asof die rooi beet die teel so bietjie wil vlek, gaan haal ek Domestos en ek skrob hierdie vloer en haastig sodat daar nie skade aan die vloer moet kom nie. En terwyl ek dit doen, herinner die Here my aan Psalm 51. Was my witter dan sneeu. Die Bybel sê, al was ek en jy soos skarlaken, sal ons wit word in sneeu. Maak nie saak hoe groot ons oortredinge is nie, hoe groot ons sondes is nie, hoe groot jy dink jou probleem is wat tussen jou en die Here staan nie. Die Here sê dat sy bloed reinig ons, vergewe ons, sodat ons wit kan word soos sneeu. Net soos daardie beet die hele vloer beskadig het en die kleur verander het. En ek iewers skielik met die Domestos lap oor die vloer gevee het en alles spierwit geword het, soos wat dit was, so sê die Here, kom ek om jou hart en jou lewe skoon te was. Dis net die bloed van Jesus wat my en jou reinig. Dis net die bloed van Jesus wat kan vergewe en ons kan ontsondig van dit wat ons gedoen het. Is jy nie opgewonde nie? Ek is. Want dit beteken wanneer ek my sondes bely, is Jesus getrou en regverdig om ons sondes uit te vee en te vergewe en nooit weer daaraan te dink nie. Die Bybel sê so ver soos die ooste van die weste, so ver verwyder die Here ons oortredinge van ons. Toe hy aan die kruis gesterf het, het hy ons sondes se prys betaal. Uitgeroep, dit is volbring, sodat ek en jy 'n skoon blaadjie vanmôre kan hê. Here, baie dankie dat my sondes uitgewis is. Daar's nie boek gehou van dit nie. Dis uitgevee. En Here, dankie dat die enigste boek wat daarvan rekenskap wys is dat my naam in die boek van die lewe staan, omdat ek rein gewas is deur die bloed van die Lam. Amen.